So kyk, soos gesê, hierdie jaar is uitdagend, nê, nee, maar by Jones Masjiene gaan jy 'n paar interessante goed sien. So, hoekom moet jy vir hom kom kuier op Nampo? Kom ek wys julle gou. Hy het vir julle 'n trein hier so aan mekaar geslaan, nê. 'n Baler wat actually gaan baal daarso. So wat julle basies wat die ding doen is, hy het 'n ronde baal wat hy daar ingooi, haal hom uit mekaar uit. Dan, maar ek wys julle so hier om, nê. Hardloop hy hierso deur al die pad en hier op hierdie belk, sien julle daarso van daai kant af, in die baler in en dan maak hy vir jou vierkantige bale hierso. So daar's vir jou 'n ding wat jy kan gebruik. Jy sal weet wanneer hy by jou boerdery gaan werk. Okay. Dan ou diesel pilmaker vir die ouens wat nie genoeg Eskom het nie en dan die gewone pil aanleggies, die hele lot. Die kort en die lank van die storie is, o, en kyk daai al wandtok, nê. Nee. En dan 'n hamermeel. Moenie die stoflose hamermeel vergeet nie, nê. Nee. Kort en die lang van die storie is, as jy hier by hierdie hek inkom. Kyk, hier's Wilke, hy vat mos nou die goeders oor hierso, nê. Nee. Dis die eintlike baas, nê. Nee. So, as jy hierso van daai hek af inkom, hiernatoe. As jy vir Tannie Jones sien hierso, nê, nee, dan weet jy, nou is jy by die sirkus. Nou kan jy 'n lekker show kom kyk. So. Moet nie by Jones Masjiene verbystap op Nampo nie. En kuier 'n bietjie by Willie hulle. Altyd die moeite werd.